Hallo aan ons familie en welkom terug bij nog een diens vir 'n splinter nuwe week. Hierdie week is voor ons uiters speciaal en siende hierdie diens uitgaan op die 14de Augustus, Saterdag, wil ons vandag saam die Here se naam prys vir 30 fantastische en amazing jare. Dave en Joel Hooper, ons sal hier julle. So dankie vir die feit dat julle 14 Augustus 1991 Patria Familiekerk geplant het hier in George. Dit is vir ons 'n amazing, amazing geleentheid en dis regtig hartseer vir ons dat ons in 'n situasie sit waar ons nie die hele gemeente by mekaar kan kry vir net 'n groot fun picnic om saam te celebrate nie. Ons wil toch vra dat indien jy ons wil kom join by Sondagse diens, dat jy so sal doen en hierdie is as jy indien jy hierdie kyk voor Sondag. So dit is as jy dit Saterdag aand kyk, die 14de Augustus. So wat ons graag wil doen is ons wil by mekaar kom Sondag die 15de soos per 'n normale diens waar ons saam nagmaal wil gebruik. Ons gaan wel nie saam 'n piknik kan hou nie. Wat ons as 'n span sal doen is ons sal later deur die jaar soos wat COVID regulasies lig en ons meer mense weer by mekaar kan kom, sal ons saam 'n fun celebration diens hou om 30 jaar saam te celebrate. Ons wil weer eens net sê, Dave en Joel, ons sal hier julle. En vir elke gemeentelid wat dalk al vir jare, dekades saam met Patria kom, ons is so lief vir julle. Ons self is nou maar 10 jaar hier van daai 30 jaar. Toe ons ingekom het, was die gemeente 21 jaar oud. En ons wil saam net sê, baie, baie geluk. Ons is so lief vir julle en ons waardeer so dit wat ons voorgangers vir ons reg gekry het, waarop ons kan bou. Dit is 'n amazing fondasie en ons sien so uit na die volgende 30. So vir almal, kom ons bid saam en ons prys die Here se naam vir 30 jaar wat hierdie gemeente sterk is. Hier kom amazing goeders in hierdie nuwe seisoen in. Abba Vader, in die naam van Jesus, so dankie dat ons saam 30 jaar kan celebrate, Here. Dankie dat ons die naam kan groot maak, Here. Ons eer U vir liefde en vir U goedheid. Amen. Geniet vir Rudy en 'n amazing diens wat voorlê. Welkom by ons online diens in Afrikaans. Dis my lekker om saam met julle te wees. Is my lekker om vir julle die woord te bring vandag. Ek is baie opgewonde oor hierdie woord. Elke Sondag is dit asof die Here 'n spesifieke boodskap het wat hy vir ons wil bring in hierdie seisoen waarin ons is. Baie van die woord is om te motiveer en ek besef die Here is besig om iets in ons los te maak rondom die identiteit wat ons het, die autoriteit wat ons het, die krag wat ons het. En ons te bemoedig in hierdie tyd om regtig op te staan. Nou vandag wil ek gesels oor die evangelie, die goeie nuus wat ons ontvang het en presies wat dit beteken. En dis asof die Here ons wil aanmoedig om die evangelie te neem vir onsself, wat dit beteken vir onsself en dan natuurlik dit wat dit beteken vir ander en die wêreld wat dit nodig het. So dis iets wat die Here vir ons gegee het en wat ons gaan moet deel met die wêreld. So, dis nou 'n bietjie van 'n voorsmaakie voor waar ons gaan gesels vandag. Ek wil julle ook aanmoedig om deel te raak van by mekaar kom geleenthede. Ons bid deur die week, vroegoggende, daar's ander geleenthede ook. Die jeug kom ook by mekaar op Vrydag. Dis vir ons so lekker om die jeug weer by mekaar te sien. En dan natuurlik op Sondag, 9:00 het ons by mekaar kom van net om die Here te loof en te prys, saam te bid, woord te deel en net saam te wees en mekaar te bemoedig. Dit is so belangrik dat ons as gelowiges by mekaar kom. Op daai manier, Hebreërs praat van die belangrikheid daarvan, want ons is nie gemaak om geïsoleerd te leef nie. So ek wil julle regtig aanmoedig om deel te raak daarvan. En ek wil vir julle regtig ook bid rakende dit wat teen julle kom, om julle geïsoleerd te kry. So kom ons fokus om nie geïsoleerd te raak nie. Kom ons vra die Here om familie rondom ons los te maak. En mag hierdie byeenkomste net 'n geleentheid wees om bietjie weg te breek van daardie isolasie
En kom ons raak deel daarvan. Kom ons raak deel van kerk. Kom ons wees actief. En vandaagse boodschap, het gaan oor die evangelie, is juist ook daar dat ons dit wat ons ontvang het, niet voor onszelf moet hou nie. Ons het genade ontvang, ons het kracht ontvang, ons het goede werken ontvang. En God wil dit deel met die rest van die wereld. God wil hê dat ons daar die goeie nuus moet gaan uitdra. So kom ons wees actief daarin. Maar kom ons bid vir hierdie tyd saam, al is dit nou online. En ek bid regtig dat die Heilige Gees die woord vandag sal vat en ons harte sal losmaak. En ons sal motiveer om actief te wees in die evangelie. Wat ek wil vandag verduidelik is dat die evangelie is nie net 'n boodskap nie, is baie meer as dit. So ek wil myself nie nou vooruitloop nie. Maar kom ons bid saam. Here, ek prys U naam vir U goedheid, die genade wat U vir ons gegee het en aan ons bewys het. Dankie vir die genade in bekrachtiging. Dankie vir die genade in die vrymaking van sonde. Dankie vir die genade in die genesing van siekte, in U vrede, in die vrug van die Gees, U liefde. Here, baie dankie dat ons kan deel wees van daardie goddelike karakter. Dankie dat U dit vir ons gegee het. Dit is iets wat uit U hand vir ons gegee is. En ek wil net vir U sê, so dankie, Here. Here, ons wil in een dankbare harte na U toe kom en vir U sê, ons prys U naam vir dit wat U vir ons doen. Here, ek bid dit, ons geestelike ore en geestelike harte en geestelike oë sal oop wees om te sien en te ervaar en te verstaan dit wat U vir ons het, dit wat U wil hê ons moet doen en hoe ons vir U moet leef. Mag ons U naam glorie gee, Here, deur ons lewens. En alles wat ons doen, alles wat ons sê, alles wat ons dink, in ons, al ons vermoëns en gawes wat ons ontvang het, mag dit net wees tot U glorie in die naam van Jesus Christus. Here, help U kerk om regtig so te leef. Ek bid vir U eenheid, ek bid Here dat ons in liefde by mekaar sal kom, mekaar sal bemoedig, en Here, ek bid teen isolasie nou in die naam van Jesus Christus. Ek bid Here dat die wat geïsoleer is nou, Here wat miskien hierdie woorde nou hoor, ek bid Here dat U hulle sal lei om uit daardie isolasie te kom. Help hulle om weer deel te raak van die kerk. Help hulle om deel te raak van wat U plan is en nie weg te kruip nie, maar om uit isolasie te kom. Here, U het ons gemaak om deel te wees van U kerk as deel van U lewende liggaam. Help ons, geef ons een openbaring, Heilige Gees, lei ons, asseblief, ons het dit so nodig, in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons geniet nou die tyd, saam met hierdie lied, en kom ons fokus, voordat ons in die woord ingaan. Ons prys die Here, want dit is lekker. Kom dank die Here, met blye harte sal ons sing. Kom loof die Here, met jubel in ons hulde bring. Kom dank die Here, met blye harte sal ons sing. Kom loof die Here, met jubel in ons hulde bring. Kom ons sing oor die goedheid van die Here. Kom ons loof, loof sy heilige naam. Kom ons juig oor die liefde van die Here. Almal hier te saam, loof sy naam. Roem sy naam. Kom dan die Heere, met blye harte sal ons sing. Kom loof.
met jubeling ons hulde bring. Kom ons sing oor die werke van die Here, kom ons loof. Loof sy wonderlike naam, kom ons juig. Oor die almag van die Here, almal hier te saam, loof sy naam. Roem sy naam. Kom dank die Heere, met blye harte sal ons sing. Kom loof die Heere, met jubeling ons hulde bring. Kom dank die Heere, met blye harte sal ons. Kom loof die Heere, met jubeling ons hulde bring. Kom dank die Heere, met blye harte sal ons sing. Kom loof die Heere, met jubeling ons hulde bring. Asse, ek hoop julle is reg vir die woord. Ek hoop julle het julle notaboekies en penne reg. Ons gaan spesifiek stilstaan in die boek van Romeine, Romeine 1, die hele hoofstuk. Ons gaan spesifiek Romeine 1, 16 en 17 en 18 lees en Galasiërs 3. So jylle kan so lank na jylle Bybels toe gaan en dit reg hê daar so. Maar ons gaan bietjie stilstaan by die boek van Romeine. Dit is so interessant, die boek van Romeine is geskryf deur Paulus terwyl hy in Korintiërs was. En dit was 'n baie goddelose omgewing gewees. Daar was seksuele, immorele omstandighede, daar was goddelose afgodsdiens gewees, en dit was regtig 'n slegte omgewing gewees. So dis waar Paulus was in Korintiërs. Maar Rome was in baie opsigte nog erger. Rome as 'n stad was die senter van die Romeinse Ryk gewees. So daar was baie invloede van reg oor die wêreld daar gewees. Baie sal Rome beskryf as 'n nes van onsedelikheid. En wanneer jy in daai omstandighede was, dan was dit baie moeilik om te verstaan waar God was. Daar was so 'n uitroep na 'n oplossing en 'n verlossing van hierdie haaglike omstandighede. Inteneo Paulus is ook baie trots op die kerk wat kon vasstaan in daardie omstandighede, en hy noem dit ook in sy brief aan hulle, van hoe trots hy op hulle is dat hulle vasstaan in die geloof. Nou, die gemeente of die kerk van Rome is nie geplan deur Paulus nie, en dis inteneel die samekoms van Christene reg oor die wêreld wat actually by mekaar gekom het en toe die kerk gestig het. En Paulus stuur hierdie brief aan die leiers van daardie kerk. En dis interessant, sy gebed om by hulle aan te sluit het actually waar geword, maar toe hy in Rome aankom was hy in ketings gewees. Maar toch het God dit gebruik, en dit was 'n kragtige geleentheid gewees vir Paulus in daai tyd ook. Nou, Paulus wou ook baie graag by die Romeine uitkom, want daar was geestelike gawes wat hy wou deel met hulle, maar hy maak ook die stelling van hy wil ook by hulle ontvang. Daar is iets wat hulle as kerk ook vir hom kan bied, en hy sien uit daarna, en sy hart roep uit daarna. Hy sê ook,
God is sy getuienis dat hy constant vir hulle bid en vir hulle intree. So dis die agtergrond. Nou die boek van Romeine is ook 'n baie ryk boek wat fokus op die evangelie en die elemente van die Christenlewe, van hoe jy die Christenlewe moet doen. Die fokus is baie op God, verhouding met God. Geleerdes sou sê dat as jy die Bybel sou verloor en jy kry net die boek van Romeine, sal jy al die elemente van die Christenlewe binne in die boek van Romeine vind. So dit is hoe ryk hierdie brief is wat Paulus geskryf het aan die kerk van Rome. So dis 'n bietjie van die agtergrond. Nou die boodskap van vandag gaan oor die evangelie. Dit is die krag van God tot redding. En daardie spesifieke skrifgedeelte vind ons in Romeine 1:16. En ons gaan bietjie stil staan by Romeine 1:16, 17 en 18 en bietjie net 'n Bybelstudie doen rondom daardie skrifgedeeltes, want dit breek oop wat die evangelie is en wat die evangelie beteken. En ek dink dit is vir ons baie belangrik as kerk om dit te verstaan, sodat ons dit kan verstaan en verstaan die krag wat ons het in die evangelie en in die oordra daarvan. So wanneer ons die boodskap van die evangelie oordra, moet ons seker maak dat ons ook al hierdie elemente verstaan en oordra aan die wat daardie keuse moet maak vir Jesus Christus. Dit is so belangrik dat wanneer ons 'n evangelie oordra, dat dit nie vlak is nie, dit moet diep wees. Wanneer mense die evangelie van Jesus Christus hoor, die genade van God hoor, moet daar verstaan word dat die Christenlewe het 'n spesifieke manier van hoe dit uitgeleef moet word. God moet ons Here wees. Jesus Christus is die een wat ons bekragtig. Die Heilige Gees is die een wat met ons is en dis hoe ons die lewe doen. So al hierdie elemente van die Christenlewe moet verstaan word wanneer jy 'n Christen word. En ek dink die boek van Romeine vat dit baie goed saam. En daarom begin Paulus ook wanneer hy die brief so skryf. Baie interessant ook, in daardie tyd was daar baie filosofie gewees. Die Grieke het 'n groot invloed gehad op die Romeinse Ryk. So daar was baie filosofiese denke gewees en baie verskillende idees gewees. En dit het baie keer die kerk ook in daardie tyd seer gemaak. En Paulus waarsku konstant daarteen. Hy sê wees versigtig daarvoor, dat julle nie meegesleer word deur al hierdie filosofiese idees nie. En daarom begin hy ook deur te sê waar kom die evangelie vandaan. Hy sê die evangelie is nie iets nuuts soos hierdie filosofiese idees nie. Hy sê dit is geprofiteer oor eeue heen. So hy sê dit is daai idee van die Messias is nie nou net iets wat nou gebeur het nie. Dis ook nie 'n mensgemaakte filosofie nie. Dit kom van God af. So hy begin daar en hy sê dit is 'n profetiese boodskap wat tot vervulling gekom het. En dit kom van God af. Dit is van God self. Dit is nie 'n mensgemaakte filosofie nie. En dan baie belangrik sê hy, dit die evangelie is gesetel in die persoon van Jesus Christus. En hy sê Jesus was mens gewees. Hy noem ook, hy sê Jesus uit die geboortelyn van Dawid uit was mens gewees. So dis belangrik in die evangelie dat jy verstaan Jesus was mens gewees. Maar hy's gaan ook verder sê, maar hy was ook God gewees. Jesus Christus was die seun van God gewees en die bewys daarvan is hy het opgestaan uit die dood nadat hy gekruisig is. So dis die punt wat hy wil maak. Dis nie 'n nuwe idee nie, dit is 'n profetiese boodskap gebring deur God, tot vervulling gebring deur God, gesetel in Jesus Christus en Jesus Christus was mens gewees. Hy het gesterf, maar hy het weer opgestaan uit die dode en hy is werklik God, die seun van God. En dis die boodskap. En dis die agtergrond wat hy skep voordat hy in vers 16 en 17 ingaan. So kom ons lees nou vers 16 en 17. Want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal
uit die geloof lewe. So, kom ons kyk na die eerste punt wat hier gemaak word in vers 16. Hy sê, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie. So dit praat na 'n hartskondisie. Daar is iets wat Paulus verstaan het rondom die evangelie wat hom 'n confidence gegee het. Hy was nie skaam daarvoor nie. En dan sê hy ook, hoekom? Hy sê, want dit is 'n krag van God. Hy sê, ek skaam my nie, want dit is 'n krag van God. Dis hoekom ek so voel. So hy maak dit baie duidelik. Hy sê, dis meer as net informatie. Dit is krag van God. Die evangelie bring ook nie net krag nie. Hy sê, dit is die krag van God. So dis 'n baie belangrike punt wat ons moet verstaan rondom die evangelie. Christus in ons is die krag van God. Nou gaan hy verder en hy sê, vir redding vir elkeen wat glo. So dit is tot redding vir die wat glo. So hy sê, waarvoor, en hy sê die redding, en die sleutel is, ons moet glo in die prys wat Jesus betaal het. So in daardie tyd was daar so soeke na redding. Baie van die filosowe het gekyk na die omgewing en hulle het probeer filosofiese idees by mekaar sit om uit dit uit te kom. Maar hier kom Paulus en hy sê, hier is die antwoord. En dis 'n persoon, Jesus Christus. En dit kan slegs gekry word deurdat die evangelie geglo word. En dan sê hy, dit is vir die Jood en ook vir die Griek. En wat dit verteenwoordig is, twee wêreldvisies, twee worldviews, wat hier verteenwoordig word. Dit is 'n wêreldvisie wat gesetel is in die Joodse denkwyse en 'n wêreldvisie wat gesetel is in die Griekse denkwyse. En is totaal verskillend. Die een verstaan die drie-enige God, verstaan die God wat skepper is van hemel en aarde, die God van Isak, Jakob en Abraham. So dit is die God wat die Jode verstaan het. Maar die Grieke was totaal anders. Hulle het verskillende gode gehad. En hy sê, die evangelie gaan verder as dit. So dis vir almal, vir die wat hierdie sienswyse het en die wat die ander sienswyse het. En dis 'n insluiting van al hierdie verskillende maniere van denke. Want die evangelie is bo dit, want dit is van God. En dis die punt wat hy wil maak. So dit gaan nie oor wat se perspektief jy het nie, of jy nou Jood is of Griek is, hierdie is bo dit alles. En dis die punt wat hy wil maak. Want hy sê, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar. En daardie geregtigheid praat van 'n vryspraak. Dis soos om die sondaar te behandel asof die sondaar nie gesondig het nie. Is 'n wetlike vryspraak deur God asof daar geen sonde gepleeg is nie. En dit is die geregtigheid wat God gegee het. God is heilig en absoluut regverdig. En God moes ons regverdig verklaar, anders moes daar straf wees vir die sonde waarin ons gebore is. En God het ons so lief gehad, dat hy sy seun vir ons gestuur het, sodat ons vrygespreek kan word hiervan. So dis 'n wetlike vryspraak. So God se uitspraak van regverdigheid oor die gelowige kom deurdat Jesus Christus die prys betaal het. Dit kan deur geen ander manier gebeur nie. Die prys is betaal en daarom kan God nou ons regverdig verklaar. En dis die amazing boodskap. John Murray het gesê, "This declaration is even greater when we understand that this is the righteousness of God given to the believer. It is not the righteousness of even the most holy man, nor is it the righteousness of innocent Adam in Eden. It is God's righteousness. The righteousness which is unto justification is one characterized by the perfection belonging to all that God is and does. It is a God righteousness." So dit spreek van wie God is, en omdat God goed is en vol liefde is, sy karakterliefde is, en omdat God gekies het om ons vry te maak, te justify, met ander woorde vry te maak, wetlik vry te maak,
het hy dinge in plek gekry sodat hy ons wettelik kon vryspreek. Dit praat van wie God is en hoe God handel. God is absoluut regverdig. Hy kon nie net sonde laat gaan nie. Daarom moes hy al hierdie dinge in plek sit sodat hy ons kon regverdig verklaar. En dis wonderlik. Dit spreek van hoe God heilig is en absoluut anderster is as wat die wêreld is. Die wêreld sou dit oorsien het, maar God sê, ek het 'n spesifieke standaard en daardie standaard word gehandhaaf. Maar ek sal alles in plek kry sodat daardie standaard gehandhaaf kan word en jy vrygespreek kan word. En daarom het hy sy seun gegee. Ek meen dit tref my hier en dis die boodskap wat Paulus wil oordra aan die kerk van Rome. En wanneer jy met iemand die evangelie deel, moet jy seker maak hierdie beginsel word oorgedra. Dit is, jy kan slegs regverdig verklaar word deur God, deurdat jy die prys wat betaal is aanvaar. Dis die punt wat hier gemaak word. Uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit geloof lewe. So dis die begin van vers 17. So wat hy sê is, jy is nie net gered deur die geloof nie, maar jy moet nou jou lewe doen deur die geloof. Dis 'n dag tot dag ding. Die geloof is die basis nou van jou lewe. Nou Paulus praat ook met die kerk in Galasiërs en hy maak ook hierdie stelling en hy bevestig dit wat hy nou hier in Romeine sê. Hy sê in Galasiërs 3, 1 tot 3 sê hy, o dwaase Galasiërs, weet julle getoer. Christus is dan so duidelik vir julle beskryf dat julle hom as ware aan die kruis kon sien hang. Ek wil net dit vir julle vra. Het julle die gees ontvang deur die wet te onderhou of deur te glo wat julle gehoor het? Hoe kan julle so dwaas wees? Wil julle dit wat die gees in julle begin het nou uit eie krag probeer klaarmaak? So die punt wat hy maak hier is die evangelie is Jesus Christus opgestaan. En hy het dit so duidelik aan hulle verduidelik, so goed dat hulle Jesus Christus self aan die kruis kon 'n prentjie van hê. Dis wat hy sê hier vir die kerk van Galasiërs. En hy sê, nou toe julle dit glo, toe die Heilige Gees in julle bewerk, daardie krag het in julle gewerk en julle het begin verander. Maar nou het julle oorgeslaan na die vlees weer. So dit is nie 'n geloof wat dan weer oorgaan in werke nie, soos ons sien in Galasiërs. Dis ook nie werke wat gaan tot geloof nie. Met ander woorde, ek kan nie werk om my vrymaking te kry nie. Dit is 'n geloof tot geloof. Dit is 'n geloof in dit wat God bewerk het en dan 'n lewe uitleef in daardie selfde geloof. So daardie bekragtiging wat my vrygemaak het, is die bekragtiging wat ek nou nodig het om hierdie lewe te leef. En dis wat hy sê. So wanneer jy die evangelie bring vir 'n persoon, is dit daai ding van deur hierdie krag wat jou nou gaan vrymaak, het jy nodig om daagliks te glo sodat jy hierdie lewe wat God van jou vereis kan uitleef. Dis wat jy nodig het. Jy is werklik vrygemaak, maar daar is 'n bekragtiging wat jy nodig het. Daai bekragtiging wat jy ontvang het toe jy gered is. Daardie bekragtiging het jy nodig om in te glo op 'n daaglikse basis, van geloof tot geloof. Dis die basis van jou lewe, van nou af tot in ewigheid in. En dis die punt wat hy maak. En dis die punt wat ons moet maak wanneer ons met Christene gesels. Nou Romeine 1:18 praat van hoekom hierdie evangelie so belangrik is. Hy sê, want die toren van God word van die hemel af geopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk. So die toren van God kom teen daardie goddeloosheid en die ongeregtigheid en daar waar die leuen is en nie die waarheid is nie. So wat die evangelie ons van bevry is die toren van God. En die toren van God hierso is die heilige afkeer van God se wese teen dit wat die weerspreking van sy heiligheid is. God is heilig en sonde kan nie by en ongeregtigheid kan nie by God uitkom nie. En God is teen dit. Daar's 'n toren wat God teen het. Daar's 'n straf
en wat teen ongeregtigheid en leens en sonde kom. En Godse wese het 'n afkeer daar. Daarom moes hy Jesus Christus stuur en die kruiswerk doen, sodat ons deur hom regverdig verklaar kon word. So ons is bevry van daardie toren van God as gevolg van die sonde in ons lewens deur die prys wat betaal is. So dis die ongelooflike boodskap wat ons het, is jy moes die straf ontvang. Die toren van God moes op jou gewees het, want jy was vuil in sonde en ongeregtigheid. Maar as gevolg van jou geloof in die werk van Jesus Christus, het jy nou daardie toren vrygespring. God kyk nou na jou deur die prys van Jesus Christus en nou verklaar hy jou regverdig. En dis iets wat ons op 'n daaglikse basis moet onthou. Hier God het ons vrygemaak van daardie toren. Daarom moet ons 'n absolute vrees hê vir die Here. Dis 'n ontzag vir die Here. En dit lei ons na 'n verstaan en 'n liefde vir God en sy manier. Daarom wil ons as gevolg van dit wat hy vir ons gedoen het, vir hom leef. Maar ons kan weer eens dit nie doen in werke nie. Ons moet dit doen deur die geloof. Geloof tot geloof. Dis die punt. Deur sy gees moet ons gelei word, soos Galasiërs 3 van praat. Ons moenie begin in die geloof en dan oorgaan na werke nie. Ons moenie begin in die gees en dan eindig in die vlees nie. Dis 'n daaglikse stap waar ons in afhanklikheid tot God so moet leef. Dit is so belangrik. So wanneer ons hierdie boodskap bring van die evangelie, is dit belangrik dat ons dit so oordra dat die persoon wat dit hoor verstaan wie God is en hoekom God op 'n spesifieke manier ons moes regverdig verklaar. Dit was so nodig vir Jesus Christus om vir ons te sterf. En dit was baie spesifiek geweest. Dit was 'n spesifieke plan wat God in plek gesit het, sodat hy ons kon regverdig verklaar. En dis die punt wat ek vandag wil maak. Besef jy hoe lief God jou het? Besef jy dat hy alles in plek gesit het, sodat jy hierdie verlossing en die toren wat jy moes ontvang, kon vryspring? Dis so belangrik dat ons die evangelie verstaan en besef dat dit is die krag tot redding en dit is ook die krag tot lewe en om die lewe te doen. Wanneer ons in situasies is en ons sukkel en ons verstaan nie hoe ons daardeur gaan kom nie, moet ons onthou, Christen, hoe jy in die eerste plek tot redding gekom het. In Efesiërs 1, ons het daai skrif ook deurgegaan waar hy ons wil herinner aan dit wat ons ontvang is. Ons is nou deel van God se familie omdat hy ons regverdig verklaar het as gevolg van die evangelie. Dit is die krag tot redding, dis die krag tot lewe, dis die krag tot vrymaking, dis die krag tot 'n lewe saam met God. En dit begin by daai eerste keuse en dit hou aan elke dag soos jy daai keuse maak om in regverdigheid dit uit te stap. Geloof en afhanklikheid tot die Here. En dit is wat ek glo die Here vir ons wil duidelik maak. Daar's soveel dele van ons lewens wat ons nie so leef nie, waar ons dinge in ons eie hande wil doen. Kom ons onthou die evangelie boodskap. Ons is gered deur die krag van die evangelie. Ons is gered as gevolg van Jesus Christus. Ons is gered as gevolg van die feit dat ons nou glo in die evangelie. Daardie krag het ons deel geword deur geloof. Hoe moet ons nou die lewe lei? Wel, ons moet glo in daardie selfde krag. Die krag van die evangelie. Die krag van Jesus Christus. En dit wat hy bewerk het. Jesus Christus het gesê, en julle sal krag ontvang wanneer julle die Heilige Gees ontvang. En wat sê hy daarna? En dan sal julle my getuies wees. Ons het die evangelie boodskap. Ons het die persoon van Jesus Christus. Ons het 'n testimony. Ons het iets wat die Here vir ons gedoen het. Daar's 'n krag wat ons ervaar het en daar's 'n krag wat ons nou deurstap. En dit is nie net vir ons nie, maar dis vir elkeen wat die Here aanroep en hom aanvaar en daardie prys aanvaar.
Daardie krag is beskikbaar nie net vir die Jood nie, maar ook vir die nie-Jood, vir die Griek, vir daardie wêreldvisies wat die mekaar is, daai worldviews wat glad nie saamstem met die Bybelse worldview nie. God is bo dit, hy word nie geïntimideer deur dit nie. Die waarheid is die waarheid. So wanneer jy instap in die wêreld, weet jy, daar is 'n wete dat God is God, waarheid is waarheid. Inteendeel, as jy aan die einde kom van hoofstuk 1 in Romeine 1, aan die einde praat hy van, daar is geen verskoning aan enige mens nie. God kruip nie weg nie. God het homself openbaar deur sy skepping, deur sy goeie werke, deur sy openbaring van sy krag en sy mag. En ons as kerk is nog 'n verteenwoordiging van wie God is. En dis hoe ons moet uitleef. In Johannes 17 bid Jesus vir ons eenheid. En hy bid dat ons mag groei tot daardie volheid. Soos ons groei in daardie krag dag tot dag, sal ons ook groei in die eenheid. En Jesus sê, en dit sal die bewys wees, dat ek gekom het en vir die wêreld lief is. So die wêreld, soos hulle na ons kyk as kerk, wat in eenheid sy liefde uitleef. Wanneer die wêreld kyk na die openbaring van God in sy natuur, deur sy woord, kan hulle nie sê, God kruip weg nie. Ons het nie geweet nie, want hy doen nie. God sê, ek is hier. Ek het alles in plek gesit vir jou om deel te raak daarvan. En ek wil hê, jy moet deel wees daarvan. Ek wil jou regverdig verklaar. En die enigste manier vir my om dit te doen, is deur die werk wat ek gedoen het. So ek wil jou regverdig verklaar, maar jy moet glo in dit wat ek vir jou het. Jy moet dit neem en aanvaar. En wanneer jy dit doen, dan verklaar ek jou regverdig. En dit maak jou vry. Dis redding. En dan kan jy van geloof tot geloof leef, tot 'n oorwinnende lewe. Dis wat ons het. Ek sien partykeer hierdie prentjie van Christene wat bereid is om met 'n driewiel fietsie altyd rond te ry. Maar God sê ek het vir jou Ferrari. Hoekom ry jy nie in die Ferrari wat ek vir jou het nie? Hoekom ry jy nie in die 4x4 wat ek vir jou het nie, maar jy kies om met die driewiel fietsie te ry? Dis partykeer hoe ons Christen lewe doen. Ons aanvaar ons verlossing, maar dis waar dit bly. Die Here sê neem op die oorwinning en die krag wat jy het. In die geloof, tot geloof, tot geloof, in die daaglikse. En dieselfde krag wat jou bevry het, en jou vrygemaak het, is tot jou beskikking in jou daaglikse uitstap. So kom ons leef daai manier. Die oorwinning in Christus Jesus. Die evangelie is lewendig en kragtig. Die woord sê, is die krag van God. Nie net toe ons daai eerste keuse gemaak het nie. Dit is in vandagse keuse. Wat ons dit weer gaan sien en proef. Prys die Here daarvoor. Dankie Here vir die evangelie. Dankie vir die krag van die evangelie. Dankie vir die redding. Dankie vir die vryspraak in Christus Jesus. Dankie Here dat U ons lei in alle waarheid. Heilige Gees, help ons om die openbaring te hê dat ons het daaglikse krag tot ons beskikking om oorwinnende lewens te lei tot U glorie. Help ons Here om dit raak te sien. Help ons om in afhanklikheid dit uit te stap. Here, ons is nie swak nie. Ons het nie swak gees ontvang nie. Maar ons het die gees van God in ons. En ons is nou geroep om getuienis van U te wees. Help ons daar, Here. Help ons om raak te sien mense wat dit nodig het. Help ons om nie bang te wees om die evangelie of skaam te wees om die evangelie te deel nie, want dit is die krag van God. Here, help ons om dit te besef meer en meer. In die naam van Jesus Christus, wat ons verlosser is, bid ons dit. Amen.